Welkom by die poorte van die hemel. Dit is letterlik die poorte. Wat hierdie is die bekende Fazenda hier in Swellendam. Kan ek net vir julle wys. Dit is mos nou die tipe plek waar jy net met linne klere wil loop en fluister van 'n salig. Hallo Reinie. Is dit lekker? Nee, sst. Ons fluister hier. Die plek is grand en stil vir die siel. Dit is regtig merkwaardig mooi. En die eienares, Marilouise. Dit is 'n persoon wat jy wil ontmoet. So maak 'n bespreking net om vir haar te ontmoet. En dan deel sy jou alles van Fazenda. Ons bly hier in hierdie wonderlike twee slaapkamerhuis, Hacienda. Hier's 'n paar ander properties wat sy ook het. So glaskas en 'n paar cottages wat oor 'n dam uitkyk wat net so spektakulêr is. Maar hierdie is ons huis vir die volgende twee aande. Ek gaan julle nou alles wys van Hacienda by Fazenda. Marilouise hand is op alles. Ok, ignoreer die chips. Marilouise, dis glad nie die aesthetics van hierdie plek nie. Weet, dis uiters common, maar dis nou ons proviant. Maar kyk nie. En waar slaap Reinie? Oh, ons is groen van jaloesie, want Reinie se kamer. Shrik, eat your heart out. Dis hoe mooi groen moet wees. Heerlik, vanaand het Marilouise vir ons gespoil met hulle wildkalahari dry aged vleis. Haar man, ook 'n Jacques, die Jacques is oulik. Dis maak oop braai, dit is soos 'n kersgeskenk. Fingerip. Ons lekkerste. Kyk Jacques, jy beter baie goed braai vanaand, hoor. Moenie hierdie duur vleis opneem nie. Ja. Dis dry age. Met ander woorde, hier is die chemikalie in die prosesie vir weke dry age en hulle vleisies loop in oop velde. Daar in die Kalahari, sy beloof ons, geen van hulle diere is in hokke en word geforce-feed soos 'n foie gras nie. So dis die lekkerste vleis. Ek kan nie wag nie, Jacques. Maak hom lekker vir ons vanavond.